Nou wil ek net teruggaan na die belangrikheid van Paulus in Vader Yahweh se resep. Want dis die toestand van die apostels in Jerusalem. Aan die einde van Paulus se lewe het hulle nog nie gesien wat is die nuwe verbond nie. Hulle het reeds die verlossing van Yeshua geneem. Maar hulle sit nog met die ou verbond. Hulle offer nog. Hulle besny nog die kinders. Hulle onderhou nog die wet. Hulle moedig mense nog aan. Jy moet die wet van Moses hou. Hulle het nog nie gesien daar is iets anders ter nie. Paulus het dit gesien. Paulus is gaan haal op die pad van Damascus. Was hy besig om die Christene te vervolg. Hulle dood te maak. Hoekom? Want hy het geëiwer vir die wet. Hy het gesê, hierdie is 'n pes. Hierdie is 'n kanker. Wat in ons geloof inkom. Wat groot skade gemaak. Ons laat mense uitroei. En op regtheid het hy die verkeerde gedoen. Maar hy was 'n fariseer. Hy was 'n skrifgeleerde. Hoog aangeskryf. 'N jong man. Het die wet geken. En Vader sê, ek het hom nodig. Om te wys hoe ek die wet vervul het. Want hy ken die wet. Hy ywer vir die wet in opregtheid. Hy is verkeerd, maar hy is opreg. Ek moet hom net draai, laat hy in die regte kant toe kyk. En hy stamp hom van die donkie af. En hy is vir 3 dae blind. En hy sê, Paulus, hoekom vervolg jy my? En hy sê, wie is u Here? Hy sê, ek is Yeshua, wat jy vervolg. Hy sê, maar ek het dit nie geweet nie. En hy is woestyn toe, vir 3 jaar. Waar God hom leer. En hy sê, sien jy wat sê die wet? Sien jy wie is Yeshua? Hy het dit vervul. Sien jy wat sê die wet? Sien jy wie is Yeshua? Hy het dit vervul. En Paulus sê, wat 'n openbaring. En as jy Paulus se briewe lees, is dit. Dis hoekom Paulus so kosbaar is. Hoekom sy briewe so kosbaar is. Anders sal ons in dieselfde toestand gewees het as die apostels in Jerusalem aan die einde van Paulus se lewe en die einde van hulle lewens. Want hulle was almal ou mense. Maar hulle het nog aangegaan met die ou wyn in die nuwe sak. En wat gebeur met die nuwe sak met die ou wyn? Hy skeer en die evangelie loop uit en is waardeloos.